Goeienaand, dit is pastoor Wally hier van Huis van Gebedsbediening en wat een eer om vanavond weer saam met julle te kan wees en te kan sit by die woord van die Here en te kan deel dit wat God voor ons gegee het. Nou, toe ek voor die Here gesit het om hierdie boodskap voor te berei, toe vat ek net my Bybel en ek dink, Here, praat met my, sê vir my, wat wil u vir u mense op Kruiskyk sê? En toe ek die Bybel oopmaak, toe val hy op hierdie oop. So ek glo dat hier kom waarlike skrifgedeelte wat die Here met julle wil deel. En ek lees vir ons uit Esegiël 2, toe val my oë hier op vers 6. En jy, mensekind, wees vir hulle woorde nie bevrees nie, omdat dissels en dorings by jou is. En jy by skerpioene woon, wees nie bevrees vir hulle woorde, en wees voor hulle aangezig nie verskrik nie, want hulle is een wederstrewige huis, maar jy moet hulle my woorde verkondig, of hulle al luister of nie, want hulle is wederstrewig, maar jy mensekind, luister na wat ek jou sê. Wees nie wederstrewig soos die wederstrewige huis nie, maak jou mond wyd oop en eet wat ek jou gee. Toe kyk ek, en daar was een hand na my toe uitgesteek, en daarin een boekrol. En hy het het voor my uitgesprei, en dit was beskrywe op voor en achterkant. Daarop was geskrywe klaagliedere, gesig en wee. Goed, ons is baie keer, hoekom gee die Here hierdie vir my? Baie keer gee die Here jou woord om te deel, en dan begin jy dit bedink, dan dink jy, nee, Here, is dit rarig wat jy vir hulle wil sê? Dan wil jy die woord wegredeneer, want ons moet nie dit doen nie. Die Here het, glo ek, na my toe gekom met hierdie skrif, om vir my te kom sê, gee net dit wat ek vir jou sê, niks meer en niks minder nie. So, ek wil vanavond gehoorsaam wees, om net dit dan met julle te deel. So ek wil graag begin vanavond, ek het in die bediening, ek is nou so oor die 15 jaar wat ek in die voltydse bediening staan, en oor hierdie 15 jaar het ek hierdie ding achtergekom. Mense hoor wat hulle wil hoor. Het julle al dit geweet? Kom ons sê, 'n man wil 'n nuwe kar koop, dan sit hy in die diens, al wat hy in die pastoor se mond wil hoor is, koop die kar. En dan is die pastoor besig om uit die gedeelte uit te bedien en hy sê, en neem in besit die besittings, maar dit het op iets heel anders iets te doen, maar hy sê, die Here het gesê, ek moet hierdie in besit neem. Julle, ek wil gauw vir julle sê, ons as Christene moet op 'n plek kom waar ons in ons hart en ons gees op 'n volwasse genoeg plek kom waar ons kan onderskei om te sien wat die Here werklik vir ons sê en te kan evalueer wat God vir ons sê. So, ek wil by die begin van hierdie boodskap vandag kom en vir jou sê, hê 'n oop hart om te kan ontvang wat die Here vir jou wil gee en te kan onderskei en te kan sien dit wat die Here met jou vandag wil praat. So, ek het vir ons gelees uit Esegiël 2 vers 6 waar ek vir ons hierdie gee die woord soos wat God dit gee. Daarom gaan ek nou uit een van my geliefde gedeeltes wat eintlik al in die week in my hart gekom het en dit is Johannes 15. Die ware wynstok. Ek wil graag vir ons dit lees en kom ons kyk wat wil die Here dan vir ons sê. Jesus praat met hulle en hy sê, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouwer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. Ek wil net eers daar stop. Ek is die ware wynstok. Ware wynstok, wil jy dan vir my sê, daar is vals is? Ek wil absoluut vandag vir jou sê, dat daar is vals is. Julle het julle geweet, daar is baie mense wat hierdie woord gebruik. Dan sê hy, die woord van God is, sê so, maar hy verdraai wat God eintlik gesê het, dit is dan nie die ware wynstok nie. Dan is daar baie mense, wat die woord van God met verkeerde geest begin bring.
dan is dit ook weer nie die ware wijnstok nie. Want verkeerde gees kan een ding op een verkeerde manier oordra. Nou, het jy geweet die verskil tussen om in die regte gees van die Heilige Gees een ding oor te dra, sal jy altyd achterkom dat wanneer die Heilige Gees iets oordra, dan sal omgee. Daar is liefde, alhoewel daar vermaning en bestraffing in is, as jy daar wegloop, twyfel jy nie oor die liefde van die persoon waaruit dit gekom het nie. So, ek is die ware wijnstok. Het jy geweet dat net selfs met jou stemtoon en jou manier wat iemand iets oordra, al quoteer hy hierdie precieze woorde wat hier so staan, net die gees wat het drijf, kan dit laat doodmaak in plaas van om lewe te bring. Goed, ek wil eintlik 'n visioen deel op hierdie oomblik. My maat die Here, sy is baie lief vir die Here, en sy kry een aand 'n droom van die Here af, waar iemand voor haar staan en twee druiwe trosse so vir haar uithou. En sy hoor hoe sê die Here vir haar, wat is die verskil tussen hierdie twee druiwe trosse? En ek onthou, sy kyk na die druiwe tros, die een, en sy sê vir my, en sy kyk na die ander een, sy sê, sy kan nie 'n verskil sien nie. Sy sê vir die Here, Here, nee, daar is nie 'n verskil nie. Die Here sê vir haar, kyk weer. Sy sê, okay, en sy kyk weer duidelik, kyk sy na hierdie een druiwe tros mooi, en sy kyk toe mooi na die ander een. Sy sê, nee, Here, daar is nie 'n verskil tussen hierdie twee druiwe trosse nie. Die Here sê vir haar, kyk dieper. En sy tog toe, okay, en sy kyk weer so, en sy gaan skielik so, sy gaan so, sy kyk so, sy sê, Here, die een hou 'n swart hand uit, en die ander een hou 'n wit hand uit. Nou, die swart hand vertel teenwoordig duisternis. Die gees is nie van God nie. Alhoewel dit 'n presiese duplikaat is van hierdie een. Julle, daai wit lig is die hand van God wat die druiwe tros uithou, wat in al die karaktertrekke van God is, wat liefde en vrede en blydskap is, en ook vermaning en teregstelling, nee, wanneer dinge verkeerd is, maar dit, jy sal altyd sien, dit is om te red. Dit is nie om te verdelg nie, dit is om te red. Die andere een is 'n swart hand wat het uithou. So die gees wat achter die precieze duplikaat woorde sit, wat hier is, is nie reg nie. Daarom moet ons vir die Here bid om vir ons 'n absolute gees van onderskeiding te gee. So Jesus sê, ek is die ware wijnstok. Jy sal hom aan sy liefde erken. Jy sal hom aan sy diepte erken. Jy sal hom aan sy omgee erken. Jy sal sien dat al bestraf hy jou en trek hy jou reg, dat sy doel is redding en nie verwoesting nie. Goed, nou sê hy, julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Nou kom hy, hy sê, bly in my soos ek in julle. Bly in my soos ek in julle. Ok, goed. Hoe, hier is 'n groot lesie in. Julle, kom ons kyk gou hierna. Bly in my soos ek in julle. Sê vir my, hoe bly Jesus in jou? Met sy alles? Met sy liefde? Met sy Heilige Gees? Hou Jesus iets terug in sy inwoning in jou? Niks nie. En nou wil ek vir jou sê, nou kom die Here en hy geef ons 'n opdrag. Hy sê, my seun, my dogter, bly in my. So die Here wil hê daai bly in my is, dryf daarna om jouself binne in my te bevind, soos wat ek in jou woon. Het jy dit al 'n bietjie uit mekaar getrek en geëvalueer, dat jy jouself so binne in God in, ek wil amper sê, in plaas, in plant, ek wil sê, gaan lê binne in God, om daar binne in hom te bly, soos wat hy geen plan het om uit jou uit weg te gaan nie. Hy wil
binnen in jou blij. So hierdie is vir my baie groot, blij in my soos ek en julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wijnstok blij nie, so julle ook nie, as julle nie in my blij nie. Jy kan nie vrug dra as jy nie in die Here blij nie. En julle weet julle wat is so gevaarlik, ons dink baie keer ons is nog in die Here. Maar ons verhouding met die Here het so verslap en so verswak, dat ons nie achtergekom het, dat ons vrug het sleg begin word nie. Ons gee nog vrug, maar is suurvrugte. Dis bittervrugte. Dis nie meer goeie vrugte nie, omdat ons nie in hom bly, soos wat ons in hom behoort te bly nie. En ek wil net die skrif aanhaal, wat die Here gesê het vir sy gemeente, hy sê, dit het ek teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het. En wanneer jou eerste liefde uit jou begin uitgaan julle, dan begin jy met die woord kap. En jy begin mense aanval type ding. Jy begin bittervrugte voortgee. Jy begin dalk vrug, wanneer jy kwoteer dalk woord, maar dis dalk 'n swart hand agter die vrug wat kom. En ek kom na julle vandag om vir julle te sê, die belangrikste ding vir my en vir jou is, dat ek en jy binnen in Jesus Christus moet bly. Nou, hoe bly ons in hom? Deur sy woord te lees en met 'n opregte hart, Here, is dit ek hierdie? O Here, is dit ek wat hier moet verander? Here, en as ek het nie kan sien nie, Vader, wys my, o Here, hoe kan ek verander? Julle weet julle wat, dat baie mense lees die woord om te sien, waar kan hy 'n skrifie kry, dat hy byvoorbeeld nog kan drink, ne? Of nog kan vloek, of nog na vrouwens kan kyk, en hulle begeer met verkeerde gedagtes binnen in hom, dan gaan soek, ja, maar David, jy weet, en hy was Godse gesalfde, jy weet, so hulle gaan soek skrifte om nie verander te word nie, maar dan kry jy die ander Christen, jy sien swart hand, wit hand, selle skrif, swart hand, wit hand, kyk gou hier, Here, hoe kan ek verander? O Here, is ek nie dalk die welestelling nie? O Here, is ek nie dalk die kwaadspreker nie? O Here, help my, dat ek meer kan word soos wat jy is. Kan jy sien die verskil tussen die twee types mense? Die een wil verander, om meer soos God te word. Die ander een wil nie verander nie, hy soek loopels in die skrif, sodat hy maar net kan aanhou doen wat hy elke dag doen. Nee, kan jy sien hoe fyn is dit? Gebruik selfe skrif, maar die een het 'n ander hart as die ander een. So, let op jou hart, dat jou hart 'n hart is, wat meer wil word, soos wat God is. Goed, so, bly in my, net soos ek en julle, en dan wil ek sê, spring gou na hoofstuk 14 toe, want terwyl ek hierdie doen, toe vol my oog op hierdie gedeelte, Johannes 14 vers 20, hy sê, in die dag sal julle weet, dat ek in my Vader is, en julle in my en ek in julle. Ek is die ware wijnstok, bly in my. Hier hoofstuk 14, hy praat eintlik dieselfde ding, maar hy is nie nou by die wijnstok nie, maar hy praat dieselfde ding. In die dag sal julle weet dat ek in my Vader is. En julle in my en ek in julle. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. Julle sien, ek bewaar die woord van God in my hart, want ek wil meer word soos wat hy is. Nie, ek wil bly soos wat ek is, en ek wil net 'n skrif kry dat ek kan bly soos ek is. Nee. Jy sien, die hart is verkeerd. As die hart verkeerd is, dan gaan jy die skrif omdraai. Want dan gaan jy predikers aanhang, wat nie die ware wijnstok voortbring nie. Jesus is die ware wijnstok gekoppel aan die ware hart van transformasie om meer te word soos wat God is. Nou sê hy in vers 5, ek is die wijnstok en julle is die lote. Mooi, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Jy weet, baie mense sê, ah Here, ek wil profeteer, Here, o Here, ek wil tale in tale kan spreek, Here, Here, ek wil het kan uitlee, Here my God, o Vader, ek wil die onderskeiding van geeste en al hierdie goed. Hy roep na die vrug, terwyl hy moet roep na die boom, na die bron, na die wijnstok,
waaruit alles uitvloeit. Blij in mij, jullie zien wanneer jij jouzelf dieper en dieper en dieper in God bevindt en je trekt je kracht uit om, want je leest je woord met een hart wat wil verander. Niet een wat wil loopel soek ook om hy kan blij soos wat hij is, nie. Maar wat wil verander en net nader en nader aan hom kom, staan jy eendag voor iemand en jy gee profetiese woord, die vrug is skielik daar, die gawe werk. Skielik leg jou hande op die sieke en hy word gezond. Julle, dit is hoe dit met my gebeur het. Skielik word hy gezond. Skielik kom jy eendag by iemand en jy begin vir die persoon bid en jy gaan die duivel uit die persoon uit. Want omdat je nabij aan hom is, die bron, die wijnstok, die ware wijnstok voor die persoon met die ware hart. Niet die hart wat nie wil verander nie en loopel soek en skrifte sal quoteer dat hy net kan bly soos wat hy is nie. Nee, die een wat skrifte sal roep, wat homself dalk sal bestraf in skrifte, sodat hy getransformeer kan word. Want hy wil nie ver van Jesus afloop nie. Maar teen aan hom loop. Soos wat die Vader in Christus is, so wil hy ook dan in Christus wees. Ek is die wijnstok en jylle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jylle niks doen nie. So wil jy in meer kracht beweeg, beweeg nader aan die Here. Wil jy die vrug moet krachtiger in jou leven wees, nee, bid aan bid die Here, praat met hom, soek hom, vertel mense van hom, lees sy woord, oordink sy woord, bær dit hier in jou binneste. As iemand in my nie bly nie, hoor gou jy, o julle, hier kom die gevaarlike gedeelte, het jy nou al die goeie gesien van wanneer as jy in die Here bly en jy het 'n hart van jy wil verander nie, jy soek nie 'n loophole om te bly soos wat jy is nie, jy soek 'n skrif wat direk in jou hart sal insny sodat jy kan verander. Maar nou, as jy met my nie bly nie, dis die loophole Christen, dis die swarthand uithou skrif, selfe skrif, net ander gees. Nee, hoor gou hier, as iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog. Julle, ons gaan ons harte moet toets. En ons gaan vir die Here moet sê, Here, openbaar my hart aan my. Want die woord van die Here sê dat die hart is bedrieglik bo alle dinge. Nee, so dan gaan jou hart jou vertel, nee, dit is oké. Okay. Terwyl God sê, dit is nie oké okay nie. Terwyl hy sê, jy hoef nie rarig so baie te bid nie. Nee, en jy hoor moes jy sê, mense vir sekere christene, hy is een te christen. Jy krij nie een te christen nie, jy krij net een te ver van Jesus af christen. Nee, maar jy krij nooit een te nabij aan Jesus christen nie. Nooit nie. Nee. Pas op. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog. En hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Hel. Die woord is hel. Die woord is die ewige vuur. As jou hart nie reg is nie, want dan gaan jy nie in Christus bly nie. En dan gaan jy die loophole Christen word, dan gaan jy die skrif soek Christen word, om te kan aanhou in drank en allerhande verleidinge en grappe en taal en vuil taal en begeerlikhede en dinge van hierdie wêreld te kan bly. Jy gaan die loophole skrif soekende Christen wees, om te bly soos wat jy is, en nie die een is, o Heere, die woord sê, Leenaar sal die koninkryk van God nie beërf nie. Heere, ek het gister al gelieg. O Heere, help my, dat ek nie sal lieg nie. Jy sien, Heere, verander my. Heere, my God, verander my. Ek wil nie uitgewerp word nie, want ek gaan verdroog. En dan gaan hulle my afknip van die af, Heere. En dan gaan hulle my by mekaar maak saam met al die ander droehoute, Heere my God. En hulle is berei vir die vuur, dit is die hel. Maar hierdie vuur brand hierdie lote nie uit nie. Maar vir ewig en ewig en ewig, Heere. O Heere, raak my hart aan, dat ek sal soek wat U soek. En dat ek nie sal soek wat my eie vleeslike begeerlikhede soek nie. Laat die woord my transformeer, dat ek meer kan word, my God,
soos wat u is. As julle in my bly en my woorde in julle, my woorde in julle, my woorde in julle, deur die regte gees, deur my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Hierin is die Vader verheerlik, dat julle veel vrug sal dra. Onthou net, julle, ons jaag baie keer die vrug terwyl ons die boom moet jaag, die bron moet jaag, die Vader moet jaag, deur sy Seun Jesus Christus. En dan dra ons baie vrug. Wie wil baie vrug dra? O julle, wil jy profeteer? Het jy geweet, een mens kan profeteer, hande op die sieke lê, onderskeiding van geeste hê, al hierdie dinge, gawe van genesing, werking van kragte, al hierdie dinge, al die gawes van die gees, in een persoon gelyk hê. Die Here sê, hoe nader jy in my beweeg, hoe meer jy met my praat, hoe meer jy jou hart vir my oopmaak, hoe meer jy wil transformeer, hoe dieper jy in my inbeweeg, sal jy sien, hoe die een na die ander, dieper en dieper en meer en nader in jou leven kom. Ek wil vir ons afsluit. Hy sê, hierin is my Vader verheerlik, dat jylle veel vrug sal dra, en jylle sal my disippels wees. Soos die Vader my lief gehad het, het ek jylle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. Liefde vrug. Bly in hierdie liefde van my. Liefde hart. Liefde regte gees. Liefde opregtheid. Liefde wil verander om meer te word soos wat sy geliefde wil hê hy of sy moet word. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Amen. Dit is die boodskap wat die Here op my hart vir julle gelê het. 'N God wat julle liefhet. 'N Vader wat op hierdie oomblik begeer om sy arms om jou te slaan. As jy begeer dat hy sy arms om jou slaan, om volgemaak te word met sy liefde, bid nou saam met my. Kom ons maak ons oë toe. Vader, ons kom na u in die naam van Jesus Christus, die Seun. O ware wynstok, o hemelse God en lewende Vader, slaan u arms van liefde om my en verander my en transformeer my hart, sodat ek meer sal word en wees soos wat u is. Ek het u so lief. O Heere, bewaar my van die gees van verblinding en bewaar my van 'n harde hart en bewaar my van eie willigheid, Heere my God, om U wil te kan doen en gereed kan wees wanneer U op die wolke terugkom. Ek bid dit en ek roep dit in Jesus Christus se naam. Amen. Dit is Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Mag die liefde van God, mag die Heilige Gees van God by julle wees en in julle woon. Amen.